In Suid-Afrika word daar daagliks 144 verkrachtingssake aangemeld, 6 elke uur. Slegs 1 uit 9 vrouens meld verkrachting aan. 64.514 seksuele misdrywe was van April 2011 tot Maart 2012 aangemeld. In 2010 het navorsing getoon dat 1 uit elke 4 vroue verkragt word. 'n Vyfde van Suid-Afrikaanse vrouens wat vermoor word, word ook verkragt. Dit wat julle nou gaan hoor is SMS'e soos ingestuur deur ons luisteraars aan hierdie SMS-nommer en dit was op die 13de Februarie. Ek is verkragt by die werk verlede jaar deur 'n werkskollega. Nou moet ek dit stilhou, want ek sal sonder 'n werk sit. Sy woord sal bo myne gevat word. Ek is as 5-jarige deur my oupa verkragt. Omdat hy 'n ouderling in die kerk was, is hy doodgevee. Ek is nou 65 en mag nog steeds nie hieroor praat nie. Ek, my suster en my dogter is verkragt as kinders. Ek was 16 toe ek deur 'n man verkragt is. Ek was deur my eie man verkragt, elke dag. Vir 8 jaar was ek gedwing om seks te hê, elke liewe dag. Selfs die dag na my kind se geboorte, na operasie, siek elke dag. Ek is so 10 jaar terug verkragt. As kind was ek 2 keer gemolesteer. Ek het nooit iets aan gedoen nie. Ek was te bang. Dis as gevolg van mense wat dink is te erg. Dis hoekom mens liewer stil bly. Ek sukkel vandag nog. Ek is al 45. Ek sal nooit 'n normale mens wees nie. My ma is as dogtertjie verkragt en het eers 'n paar jaar terug in haar 50s uitgekom en dit vir die wêreld vertel. Ek is deel van hierdie statistiek. Dit het al in 1970 met my gebeur. My vrou is verkragt toe sy 12 was. Ons is by mekaar vanaf sy 16 is. Sy het nog nooit met my daaroor gepraat nie. Ek het oor 'n paar jaar leidrade bymekaar gesit en toe vra ek haar pa. Hy het dit bevestig en gesê dit was sy broer. Sy is nou 34. Ek het haar al gevra. Sy ontken dit. Ek is verkragt toe ek 14 jaar oud was. 'n Wit man het my verkragt. Al twee my ouers is nou in hulle graf en hulle het dit nooit geweet. My niggie is verkragt op die ouderdom van 15. Haar ma het die kind grootgemaak as haar eie. Min mense het geweet. Ek is 35 jaar terug verkragt toe ek 3 jaar oud was deur 'n man wat by my pa se garage gewerk het. Ek het nie besef wat dit was nie en ek het stil gebly. Ek is gemolesteer en verkragt deur my eie pa se kind en ek dra dit al 35 jaar saam met my. Ek was 16 toe ek deur 'n man verkragt is. Toe ek wakker word, was hy op my. Ek is nou 40 en ek moet lewe. Ek is ook in 2009 verkragt. Dit gaan nooit weg nie. Ek is verkragt toe ek 13 jaar oud was. Hy het 2 jaar tronkstraf gekry. Ek is nou 52 en dit spook nou nog by my. Ek was verkragt toe ek 10 jaar oud was en vir 12 jaar het ek geloop met die skuldgevoel omdat almal vir my gesê het ek het hom aanleiding gegee. Myne was 22 jaar terug. Daar was nie support nie. Ek was 'n skaam student. Dis erg ja, maar 'n paar minute vergelyk nie met die leeftyd waarmee ek moes deel nie. 'n Vriendin van my is in standaard 9 en matriek verkragt op pad huis toe van skool af. Ek is geduidryp deur 2 van my vriende. En die ergste van alles, jy as die slagoffer kry skaam en jy voel skuldig. Dit het my 10 jaar gevat om dit met iemand te deel. Ek is deur 'n oom van my gemolesteer toe ek baie klein was en ek het letsels oorgehou. Ek is deur my oupa gemolesteer van die ouderdom van 5 tot 10. Ek voel nou nog vuil as ek hom sien. Ek is nou 25. My ma is as 5-jarige dogtertjie deur haar oupa verkragt, van 7 tot 13 deur haar oom verkragt en gemolesteer. Hy het dieselfde met sy dogter gedoen. Sy het nou selfmoord gepleeg. My ma is 'n stikkende mens. My suster se kind is op 13 verkragt deur 'n seun in Brackenfell en sy pa is 'n polisieman. 'n Saak is gemaak, maar niks het daarvan gekom nie. Hulle kom weg daarmee. Dit het met my ook gebeur toe ek net 15 jaar oud was. Ek het daai tyd niemand vertel nie. Dit beïnvloed steeds my lewe en ek is al 37 jaar oud. Ek is as 14-jarige seun tydens ontgroening deur 4 matriekseuns verkragt. Ek is nou 52 jaar oud. Op 12 is ek deur my oupa verkragt. En tot vandag toe weet niemand daarvan nie. Nie eens my man van 31 jaar nie. Ek is 18 jaar gelede verkragt op Universiteit Stellenbosch. Ek was bevoorreg deurdat ek gedrag was. Die verkragter het vir my 'n duitrypdrug, roofies, ingegee. En ek was in en uit bewussyn en ek kon geen teenstand bied nie. Maar ek sal nooit daardie nag vergeet nie. Tot my spyt. My niggie is 3 jaar terug verkragt toe sy graad 8 was deur 'n matriekseun na atletiekoefening. Ek is verkragt deur 'n swart man 4 jaar terug. Hy het my herhaaldelik oor die kop geslaan met 'n baksteen. Ek is vandag nog bang vir swart mans. My dogter was 13 toe sy verkrag is deur 'n neefie. Dis iemand van wie ons nooit so iets sou verwag nie. Ek kan nie die trauma en die hel waardeur ons is aan julle beskryf nie. Dis steeds rou en seer om aan te dink en oor te praat. Sy is nou in matriek en sy sukkel steeds. Ons is nie rubbish of 'n onopgevoede familie nie. Ons hou hoë Christelike standaarde. So iets kies nie sekere groepe of standaarde nie. Dis net 'n geleentheid om iemand te misbruik en te verpletter, en hoe sieker die ou, hoe meer geleentheid sien hy raak. Ek was verkragt toe ek 16 jaar oud was en ek het 'n kind by die ou wat my verkragt het. Maar ten spyte van dit is ek baie, baie lief vir daai kind. My kliënt se suster se maag is verlede week uitgekerf na sy verkragt is. En haar boyfriend, sy tong is uitgesny. Sy bly om die draai. Vandat ek 5 was, is ek herhaaldelik vir 3 jaar deur 'n familievriend verkragt. My kindwees is van my ontneem en my lewe onherroepelik verander. My verkragter loop vandag nog vry. So ek hoop hierdie veldtog laat sulke varke vervolg word. Ek is verkragt deur 'n vriend van my op 15, nog voor ek 'n groot meisie geword het. 'n Bekende vriend, iemand wat saam met ons moes uitgaan vir beskerming, en hy het my lewe in 'n eina verander. Ek leef elke dag met dit. Het dit gerapporteer aan die polisie, maar hulle het my soos die misdadiger en die verkeerde persoon laat voel. Ek dra nou nog 'n letsel daarvan en ek het geen vertroue in die polisie nie. Ek is 35. Ek is ook verkragt toe ek 9 jaar oud was en ek is 55 jaar oud vandag en ek het dit oorleef en ek praat daaroor. Ja, dis 'n teersaakie, maar is nodig om mense bewus te maak daarvan. Ek is vir 4 jaar lank van die ouderdom van 15 verkragt deur ons buurman se seun. Hy het my lewe verwoes totdat ek op een dag besluit het om iemand te vertel. Toe het my genesing begin. Ek is deur 'n oom van my gemolesteer toe ek baie klein was. Dit het my 10 jaar gevat om dit met iemand te deel. Op 12 is ek deur my oupa verkragt. Ek was 16 toe ek deur 'n man verkragt. Ek dra nou nog 'n letsel daarvan. Ek is ook verkragt toe ek 9 jaar oud was. Ek het geen vertroue in die polisie nie. Ek is as 14-jarige seun tydens ontgroening deur 4 matriekseuns Hulle kom weg daarmee. My kindwees is van my ontneem en my lewe onherroepelik Saak is gemaak, maar niks het daarvan verkragt deur my eie pa se kind. Sy het nou selfmoord gepleeg. Ek was 'n skaam student. Ek is deur my oupa gemolesteer. Ek is geduidryp deur 2 van my vriende. Hy het dit bevestig en gesê dit was sy broer. Ek leef elke dag met dit. Sy tong is uitgesny. My verkragter loop vandag nog vry. Toe ek wakker word, was hy op deur my oupa verkragt. Nooit daardie nag vergeet. En vir 12 jaar het ek geloop met die skuldgevoel. Ek is verkragt deur 'n swart man, 4 jaar. Ek is verkragt toe ek 14 jaar oud was. Hy het my herhaaldelik oor die kop geslaan met 'n bak. Sy bly om die Dis iemand van wie ons nooit so iets sou verwag. Nou moet ek dit stil hou. Ek is vandag nog bang. Sy het nog nooit met my daaroor gepraat. Ek was te bang. Verkragter het vir my 'n duitrap druk. Seks. Ek is deel van hierdie statistiek. Ek is verkragt toe ek 14 jaar oud was. Elke dag. Sy tong is uitgesny. My verkragter loop vandag nog vry. Toe ek wakker word, ek leef elke dag deur my oupa verkragt. My verkragter loop vandag nog vry. Jaar het ek geloop met die skuld deur my oupa verkragt. Ek is verkragt en vir 14 jaar het ek geloop met die skuldgevoel. Dis iemand van wie ons nooit iets sou verwag. My herhaaldelik stil vandag met 'n bang. Sy bly. Sy het nog nooit met my daaroor gepraat. Ek was te bang dat ek het my vandag nog seks. Ek is deel van hierdie statistiek. Ek was te bang dat ek my duitrap druk. Ek is deel van hierdie statistiek. Ek is verkragt toe ek 14 jaar oud was. Ek sukkel vandag nog. Dit is nie jou skuld nie. Asseblief, moenie stil bly nie. Praat met mense. Dit is vir jou eie genesing. It's hiding the words that don't come out. All of my friends who think that I'm blessed, they don't.